Goeiedag Skuilkrans en baie welkom hier bij ons online gesinsdienst vandag. Ek is baie opgewonde en het vir julle baie goeie nuus. Ons wil volgende Sondag, 7 Maart, begin om ook die gesinsdienst, net soos ons ander eredienste, regstreeks uit te saai of te livestream. Oeh, ek sien iets groot opgewondenheid hier langs aan. Nou ja, natuurlijk kan ons dan, een klomp van ons gesinsdienst lidmate, nooi om naar die dienst toe te komen. En dan wil ek sommer afskop en begin om ons graad 6 te nooi met hulle gesinne vir volgende Sondag 7 Maart. Vir die rest van julle skakel asseblief nog steeds online by ons in. En ons wil graag op hierdie manier begin om ons groeigroepe terug te kry by die kerk en aan die gang te kry saam met hulle groepleiers. Daar is natuurlijk een paar andere dingen wat ook hier bij ons gesinsdienst gebeur en dit is dat ons een paar veranderingen gaan aanbrengen. Maar daarover gaan ek nie nou te veel sê nie. Die wat gaan kom elke week gaan maar moet kom kyk wat gebeur hier bij die gesinsdienst. Baie belangrijk is dat die gesinsdienst gaan 9 uur begin vir allemaal wat kerk toe kom. So dit gaan nou volgende week vir ons graad 6 groepie wees met hulle gesinne. Julle moet asseblief 9 uur hier by die kerk wees. Dan vir allemaal wat gaan online inskakel of gaan livestream, julle kan 9:15 by ons inskakel, want hier die livestream gedeelte gaan dan vir 20 minute wees of so half uurtjie tot so 9:45. En dan gaan ons weer hier by die kerk met die res afsluit. Dit is net 'n praktiese reëling omdat livestreaming vir kinders wat 'n uur lank aanhou net dood eenvoudig te lank is en ons dit meer prakties wil doen. Dan die kleuterkerk gaan aan soos gewoonlik, dis nog op YouTube vir die volgende 2 Sondae en ek wil graag ons kleutermaatjies nooi om in te skakel by die kleuterkerk want daar is ook 'n paar nuwe gesiggies wat saam met Bob die bouwer kom kuier. Goeiemôre Janeman en Petronella, ek kan sien, hulle twee is baie opgewonde. Ja, hallo my tannie Jolandi, hallo almal. Hallo Janeman. Sjoe, my tannie het nou 'n mond vol goed gesê. Baie. Ek hoop my mama het mooi geluister, want al wat ek gehoor het is verrassing, verrassing, 9:00 by die kerk. En ek moet nie laat wees nie. Asseblief nie, moet nie laat wees nie Janeman. En jy Petronella, môre. Dit? Ek hoop Frikkie het geluister. Ja, Frikkie, hoor jy? Ek hoop ook Frikkie het geluister, want hy moet volgende week hier wees. Nou ja, maatjies, ons het 'n klomp maats wat hierdie week verjaar. Kom ons kyk gou-gou, wees al ons verjaarsdag maats. Vandag verjaar AJ Elers, baie geluk AJ of AJ. Dan maandag is Joe Benadi, Nian Staander verjaar dinsdag, Jacques Teron, en dan verjaar oom Marius Hegter ook dinsdag. En ons wil sommer vir hom ook baie geluk sê, hy help agter die skerms met die rekenaars, en baie keer speel hy ook die drom hier by die orkes. Uit te vind hoe oud is hy, maar hy sê nie 'n dag ouer is 35 nie. Hy is nog jonk, ja, nee, definitief. Donderdag verjaar Wiegard van der Wat, Gustav van der Werf en Mila van Struyp. En vrijdag verjaar Olivia Snyman en dan saterdag verjaar Aaron van der Merwe. Baie geluk aan allemaal wat hierdie week verjaar, ook die mamas en papas, oumas en oupas. En gelukkig is tannie Jane en tannie Delmarie hier en hulle gaan vanochtend vir ons maaikie sing. Kom ons word nou stil. Laat die ramshoring sy harde geluide ooral weer klink. Heilig die 50ste jaar, 'n jubeljaar, 'n herboujaar moet dit vir julle wees. Amen. Kom ons sing as 'n gebed, Jesus groot bo almal. Thank you.
Nou ja, lieve maatjies, ons val in bij Godse herbouwplan. In die afgelopen 3 weken het ons geleer dat God het vir ons Jesus Christus kom gee as levende hoeksteen waarop hy een nieuwe huis wil bou. Dit is die herstelplan, die herstelverhouding tussen God en mens. En dan weet ons ook, het ons ook geleer, dat ons is levende stene waarmee God sy kerk wil bou. Ons moet in God glo. En verlede Sondag het ons gehoor dat God ons deel wil maak van sy bouspan. En toe het ons by Nehemia geleer dat daar 2 belangrike gereedskapstukke is. 2 tools wat ons moet gebruik. Die ene is 'n bril. 'n Bril wat moet met 'n sagte oog kyk en met 'n hart luister na ander mense. En die troffel van gebed. Nehemia had gehoor van die mense se swaar kry, hy het gehuil en hy het gebid. So vandag wil ek weet, is julle gereed om verder te luister na Nehemia se story? Want soos julle sal onthou, verlede week het ons gesê Nehemia wou nie net, het nie net gehuil nie, hy het nie net gebid nie, maar hy wou ook iets gaan doen. En vandag gaan ons verder kyk, wat het Nehemia gedoen? Maar voordat ons daarby kom, het ek eers 'n vraagie, wat ek vir julle allemaal wil vra, en ek wil julle moet daaraan dink. As jy nou 2 gereedskapstukke kon kies, uit hierdie gereedskapskis, wat sou jy kies? En waarom sou jy dit gekies het? Wat pas by jou? Petronella en Janneman, gaan julle bietjie dink en vir my sê, watter 2 gereedskapstukke sou julle kies? Ek dink ek wil graag 'n waterpas wees. Ek hou baie van netjies en goeie. My boeke en my skoolwerk en my letters wat ons nou skryf, moet altyd reg uit die netjies wees. Ek hou niks van goed wat skeef en krom lyk nie. En ek weet, handskoene. Ek hou daarvan om dinge te doen. Ek kan my maats mooi sag hanteer as ek handskoene aan het. En ek kan hulle help deur dinge vir hulle te doen. O, wag, Tannie. En ja. Ek dink ek weet wat een van Tannie se tools kan wees. O, ne, wat dink jy? Ek dink 'n toolbox. 'n Toolbox? Wat? Hoekom, Petronella? Want Tannie bring ons altyd allemaal by mekaar hier in die kerk. En jy, Janneman, wat van jy kies? Ek wil graag hoor. Wow, ek kan amper nie kies nie, daar is so lekker baie goeders wat mens kan gebruik om te bou. Maar as ek moet, dan sal ek eerst sê, 'n cementdraabalk. Sjo, dit is 'n groot woord, cementdraabalk. Dit is 'n groot woord, maar het 'n baie belangrike werk, nie? Ja. As mense 'n dubbel verdieping bou, dan pak mense hulle teen mekaar om die tweede verdieping boop die eerste een te kan bou. Hulle moet baie sterk wees om die mense wat op die tweede verdieping is veilig te hou. En ek wil mos graag sterk wees en mense veilig hou. En hulle moet nooit bang wees as hulle in my gebou staan nie. En dan die tweede ene dink ek, ek weet, 'n hamer, nee? Sien Tannie hoe dit? Ja, 'n hamer, nee. Hy trek mos so sjoes deur die lug as die bouer die spyker inslaan. En in die bouer se hand gaan die hamer se kier vorentoe. En hy doen sy werkie baie goed as hy die spyker op sy kop slaan reguit in. en ek wil ook my werkies altyd reg doen. Ag man, dis... ek mis nou vreeslik vir vrikkels vandag. Hierdie goed is mos nou sy kos, man. Ja, dit is. En ek sien, Janneman, jy ken ook jou gereedskapstukke baie goed, maar wat dink jy sou Frikkie nou wou wees? Ooh, ongetwyfeld en beslis. Dink ek Frikkie sou 'n swysapparaat wou wees. Met daai swyshandskoen van hom. Ja. Definitief, ja. Dis en ook iets van daai goed wat mense met die hout werk. Ja, met al 2 daai goeders, nou moet jy fyn kyk. En jy moet presies reg werk.
En ek kan, en jy is nogal kunstig, kan jy kunstige goed ook maak, en dis hoe hy is, na? Met die houtmachine en die skaafmachine, dis reg in ou Frikkelse kraal. Tannie weet mos, Frikkie is een besige bykie, wat altyd besig is in die motorhuis saam met sy papa. En ja, hy is ook skur, weet Tannie hoe skurvriklik slim is die Frikkie? Met sy koppie en sy hande. Dit klink vir my so, Janeman. Jy ken jou maaikie sommer baie goed. Ek is so bly, julle drie ken mekaar regtig baie goed. Maar wacht, ek hoop ons maaikie sit gereed, want ek wil nou graag vir julle die story van Nehemia verder vertel. Onthou julle, Nehemia was die koning se skinker. Hy moes altyd alles proef voordat die koning iets mag eet of drink. Dit was om te kyk of daar nie dalk gif in sy kos was, wat die koning kon siek maak of dood maak nie. En daarom het die koning ook besonder baie van Nehemia gehou, want hy het geweet, hy kan van Nehemia vertrou. God het 'n plan in Nehemia se hart geplaas, en nou het die tyd aangebreek om die plan uit te voer. Na 4 maande wat Nehemia gehuil het, gevas het en gebid het, was Nehemia gereed om sy plan met koning Artasasta te deel. En op hierdie spesifieke dag het koning Artasasta gesien, iets pla vir Nehemia. Hoekom lyk jy so hartseer? Is jy siek of is jy bekommerd? Nehemia was baie bang om met die koning te praat, hy was maar net 'n dienskneg. Maar hy het al sy moed by mekaar geskraap en vir hom vertel van die stikkende muur en die verbrande stadspoorte en die mense van Jerusalem wat baie swaar kry. So hoe kan ek jou help, het die koning vir Nehemia gevra. Dit is toe dat Nehemia sy troffel nader trek, sy troffel van gebed, en hy tot God gebid en vir hom gevra om vir hom te help en vir hom krag te gee om nou met die koning te kan praat. En toe sê Nehemia, as dit reg is met u, en u is tevrede met my as dienskneg, stuur my dan na Juda toe. Ek sal dan die stad van my voorouers herbou. Nehemia het ook briewe nodig gehad, sodat hy veilig kon reis tot in Jerusalem, en natuurlik materiaal. Hy het hout nodig gehad, en stene, en klippe, en klei. En hy het baie helpers nodig gehad, wat deel kon wees van sy bouspan. Die koning het aan al sy versoeke voldoen en dit goedgekeur. Die koning het vir hom soldate gegee met perderuiters. Almal het saam met hom gegaan sodat hy veilig sou wees. Dan het die koning ook vooruitgereël dat daar bouers sal wees, dat daar materiaal sal wees en dat hulle kan help om die muur te herbou. Nehemia het geweet, dit is alles God se werk. God het Nehemia gehelp om vir hom 'n bouspan by mekaar te sit, nog voor hy eers sy voete in Jerusalem gesit het. In Nehemia 3 lees ons, hoe almal ingespring het en saamgewerk het, om die muur te bou. Ons lees hoe die hoëpriesters, die leviete, seuns en dogters, 'n parfuummaker en 'n goudsmit, almal met verskillende gawes en talente, almal het ingespring en saamgewerk. Hoi, kom Bibi. Hoi, jy is nou net betyds. Ons het nou net die story van Nehemia klaar vertel. Sorry julle, ek is mal oor Nehemia, want hy hou ook van bou. Natuurlik, is jy gereed om te bou? Ja, ek is Janeman. Ja, jeppie die doe. Kom ons bou. Nou ja, nou wat sê jy vanoggend, Bibi? Is jy reg? Ek is eintlik hier om julle 'n gunst te vra, want ek sit met 'n klein probleempie. Goed, wat sal dit wees? Ek wil nou graag begin bou, maar ek het bouspanne nodig. En wat en wie moet in hierdie bouspanne wees? Dink jy ons maatjie sal kan help? Dit sal wonderlik wees. Ek het 2 spanne nodig. Ek het spanne nodig vir die fondasie, ek het 1 span nodig vir die mure, en dan later gaan ek ook nog 1 span nodig hê vir die dak. Okay, nou goed, ja. Kom ons kyk. So, as ons nou
vir ons maats wil vra om jou te help. Jy weet, ons maats is baie verskillend, want ons het klein, klein maatjies en lang maatjies en maatjies wat baie goed is met klei en ander wat weer baie goed is om te teken en ander wat die kruiwaal kan stoot. So, hoe klink het vir jou? Hoe vra ons die maatjies om te help? Ja, dit klink fantasties, want ek gaan allemaal nodig hê. Rarig. Ek kan allemaal gebruik. Ek kan die klein kort maatjies gebruik om so lank die fondasie te begin. Okay. Die bietjie langer maats vir die mure, die sterker maats wat die bakstene kan dra. Goed. Die wat nie kan bou nie kan help om die kruiwaal te stoot en die lang maats kan die dak opsit. Dis fantasties. So ons kan dan begin bou. Dit gaan wonderlik wees. Ja, Janneman, as jy gereed gaan ons bou ja kom ons bou. Nou goed. Dankie, dis baie lekker. En jy, Janneman, sien jy kans om saam te bou? Ja, Tannie, ek het nou net mooi gesit en dink, Tannie, weet mos, ek is nie bang vir hoogtes nie, ek klim dan elke Sondag hier in hierdie hoogkas. Ja. So ek is gewoon, ek kan daai dakwerk doen. Ek kan vast timmer met my hamer en ek is mos sterk in my arm. So gee vir my 'n dak om op te sit, man. Dis precies wat ek nodig het, Janneman. Ek kan jou ook gebruik en elke liewe maat met sy verskillende gawes. Kom ons kyk gou daar by die huis. Maats, steek asseblief vir my jou hand op. As jy my wil kom help bou. O, ek sien 1, 2, 3, honderde! Honderde, dis fantasties! Daar is 'n kleintjie daar agter, moenie hom miskyk nie. Moet hom nie miskyk nie. Goed, daar is hy. Dankie, Bibi. Ek gaan kom haal, dan begin ons sommer dadelik. Dis wonderlik. Ons gaan bou en ek sal my toolbox bring met al my tools. Fantasties! Nou ja, liewe maatjies, ek hoop julle is gereed om te bou, maar kom ons kyk net gou wat het ons vandag by Bibi en by Nehemia geleer. Want ons kan nie net bou as ons een alleen is nie. Dis onmoontlik. Nehemia kon nie daai reuse muur van Jerusalem op sy eie gaan bou nie. Hy het hulp nodig gehad. Ons eerste ding wat ons vandag by Nehemia leer, is dat ons het 'n span nodig. Spanwerk is baie belangrik. As ons in God se bouspan is, moet ons kan saamwerk. Net soos wat Nehemia 'n hele span gehad het wat saam met hom gewerk het. En wat baie interessant is, in Filippense 2 vers 13 lees ons, want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Met ander woorde, die Here kom deur die werk van die Heilige Gees in ons elkeen se lewe en hy kom sê, ek wil jou gebruik. Kom, word deel van my span. Of jy kan sing, of speel, of bou, of plak, of hardloop, of hamerslaan, ek soek jou in my span. Kom werk saam in my span. Die tweede ding wat belangrik is, wat ons by Nehemia leer, is geestelike gawes. Kom ons lees wat staan in Romeine 12 vers 6. Daar staan, ons het genadegawes wat van mekaar verskil, wat God aan elkeen van ons gegee het. Dis elkeen van ons het 'n ander genadegawe of 'n ander talent gekry. Nie een van ons is dieselfde nie, ons is uniek. Maar omdat ons so verskillend is, kan ons saamwerk in God se bouspan. En wat ook nou baie interessant is, as ons sê aan die een kant het ons 'n hamer wat Janneman van hou en sê nou maar aan die ander kant het ons 'n graaf. As ons met 'n hamer 'n fondasie moet grawe, sal ons dit kan doen, Janneman? Nee, Tannie, nee, dis 'n grappie, né? Nee, wat het ons nodig om 'n fondasie te graaf? Daai lekker diep grawe wat so bakkie maak. 'n Graaf. Ja, so as almal grawe was, sou ons nie spykers kon inslaan nie. En as almal hamers was, sou ons nie fondasies kon grou nie. Want jy kan nie 'n spyker met 'n graaf inslaan nie. Jy sal jou vingers potblou slaan, né, Janneman? En ek weet nie of 'n graaf sal kan werk nie. Die punt is, ons is verskillend vir 'n spesifieke rede en dit is dat elkeen van ons het 'n plek in God se bouspan en ons moet saamwerk. Ek wil julle nou hierdie week baie graag uitnooi. Ons het 'n aktiwiteitsblad wat elke week uitgaan na ons huise toe.
is op die webblad beskikbaar, dit is op die WhatsApp groepen beskikbaar, en dit is eigenlijk so bietjie om die ouders te nooi om met hulle kinders te gesels by die huis in die plek van sondagskool of groeigroepies. Maar hierdie weekse aktiwiteitsblad nooi julle uit om te praat oor julle gawes en talente en waar julle as gesin kan deel word of kan inval by Godse bouplan. Want op die ou einde van die dag het God elk een van ons nodig. Elke mama, elke papa, elke boetie, sissie, oma en opa. God wil elkeen van ons gebruik in sy bouspan. Die vraag is net, weet jy waar gaan jy inval in Godse bouplan? Maak seker dat jylle weet. Kom ons bid saam. Here ons God, baie dankie dat u ons deel maak van u bouspan hier op aarde. Dankie dat u ons gewillig maak om saam te bou deur u Heilige Gees wat in ons harte werk. Ons wil u ook loof en prys vir al ons talente en gawes wat ons elkeen ontvang het en dat ons goed is daarin. Dankie dat u elkeen van ons so verskillend gemaak het. U het elkeen van ons nodig en dankie dat u ons kan gebruik. Here, vanoggend bid ek vir al ons gesinne, vir elke mama en papa, boetie en sissie. Help ons om as gesin mekaar lief te hê, met mekaar geduldig te wees, vir mekaar om te gee en mekaar te help, sodat ons die beste in mekaar uit kan bring. Dat ons ons gawes en talente wat u vir ons gegee het, in ons gesinne sal kan uitleef. Dankie dat dit 'n veilige plekje is waar ons kan oefen, zodat ons gereed sal wees om in u groot bouspan te kan inval. Gaan met ons allemaal, Here, in hierdie week wat voorlê en seën ons. Amen. Lieve gemeente, daar is dan nou ook geleentheid vir julle offergawes en hierdie skyfie sal weer op die einde ook gewys word. Ons gaan dan nou twee liedere saam sing as slotliedere. Die eerste ene is Net Soos Jy Is, en dit is spesiaal vir elke kind, want net soos wat jy is, is jy kosbaar vir God, en wil hy jou gebruik in sy bouspan. En dan, ons ander lied wat ons gaan sing is Let There Be Love, laat ons mekaar waarlik lief hê, en dan wil ek vra dat jylle as gesinnetjie mekaar sy hande sal vashou. Laat ons mekaar waarlik lief hê, en dat ons daai liefde wat ons in ons gesinne beleef, ook sal gaan uitleef in Godse wêreld wat herbou moet word en deel kan word van Godse herbouplan, dat ons daai liefde daar kan gaan uitleef. Kom ons sing lekker saam. Net soos jy is, soos jy goed genoeg, net soos jy is, soos jy goed vir Jesus verraai nog voor die hand vir die kerk
Lieve gemeente, die Heere seën julle hierdie week. Mag julle liefde vir mekaar, maar ook julle liefde vir alle mense oorvloedig word in hierdie week. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heere, deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Enkele afkondigings, kyk asseblief na ons skuilkrans nuus is op die webblad beskikbaar. Daar is ook heel wat ander inligting op ons webblad beskikbaar en ek nooi julle graag om daar te gaan lees om datum te bly met alles wat in ons gemeente gebeur. Dan is daar môre aand, maandag, kleingroep opleiding. Neem asseblief al die kleingroep leiers kan daarvan kennis neem. Dan is ons baie opgewonde oor 'n nuwe ding in ons gemeente wat eintlik nie so nuut is nie. Ons het altyd rugsteun gehad, maar ons het nou op die Facebook 'n blad wat sê Skuilkrans NG netwerke of NG Skuilkrans netwerke en ons wil julle graag nooi om hierdie Facebook blad te besoek. Daarop gaan daar advertensies geplaas word van almal wat in ons gemeente is, wat goed verkoop of dienste lever, en ons wil graag mekaar op hierdie manier dan ondersteun. Daar sal ook werksoekers en werksgeleenthede aangebied word vir mense wat tussen werke is of mense wat dan werksgeleenthede het. Julle kan ook vir Helene Lou kontak, sy bedryf en hou vir ons hierdie Facebookblad aan die gang. Dan natuurlik die 12de maart het ons curry en rys wat ons gaan verkoop, dis 'n kontantverkope, die vrydagmiddag tussen 4:00 en 6:00, soos wat almal opdaag, kom kry vir jou asseblief 'n bakkie curry en rys, dis 'n lekker fondsinsameling, ondersteun ons, dan hoef jy nie kos te maak die 12de maart nie. Dan wil ons ook baie dankie sê, Kroeks het 'n groot skenking gekry hierdie week, baie dankie aan die mense wat dit geskenk het, groot waardering vir die bedrag wat ingekom het. Kroeks soek nog 'n vrieskas en 'n selfoon, so as enige iemand vir ons 'n vrieskas of 'n selfoon kan skenk, sal ons baie bly wees. Die coronafonds gaan nog steeds aan, ons het heel wat mense in ons gemeente wat ons nog met kospakkies help en ook in die omgewing, so die fonds sal aangaan en ons sal binnekort vir julle weer die bedrag deurgee. Baie dankie, liewe gemeente, dit was lekker om vanoggend saam met julle te kuier. Ek's opgewonde om volgende Sondag die graad 6e met hulle gesinne hier by die kerk te ontmoet. Ons kan nie wag nie, maar tot dan, lekker week, totsiens! Kom kyk, ons bou een huis waarvan God hou, met omgee liefde en respek ons bou, een baie lekker plek. Ons bou een huis waarvan God hou, een plek waar allemaal welkom is, kom kyk, ons bou. Ons kap papier en timmer, daar sit harde hoedens op, as iemand val of seer kry, hier tel ons mekaar weer op. Ons bid en bou en bid en bou, werk saam in Godse span. Wat stukkend was, word heel gemaak, ons volg die meesterplan. Kom kyk, ons bou, een huis waarvan God hou. Met omgee liefde en respek ons bou, een baie lekker plek. Ons bou, een huis waarvan God hou, een plek waar allemaal welkom is, kom kyk. Ons bou. Jesus is die fundament en daarop staan sy kerk. Ons bou huis van liefde en ons sing terwyl ons werk. Kom kyk, ons bou een huis wat van God hou. Met omgee
gee liefde en respect. Ons bou een baie lekker plek. Ons bou een huis waarvan God hou, een plek waar allemaal welkom is. Kom kyk, ons bou.